Dankie. Nou, volgens 'n woord wat ek met u wil deel, nou as ek reg onthou, is dit iewers te verlede jaar, het ek 'n soortgelyke woord gedeel, maar ek het uit Nehemia uitgepraat. En ons almal, of die meeste van ons, het kinders. Dis 'n paar wat nog nie kinders het nie, maar hulle sal kry. En 'n hele klomp van ons wat jy so sit, het klein kinders ook. Maar daar's twee vrae wat ek jou vanoggend wil vra. Maar die wat nog nie kinders het nie, luister na hierdie vraag. Want as jy kind het, onthou hierdie vraag. As ouer, watse voorbeeld stel jy vir jou kind? Dis die eerste vraag. En die volgende vraag. Wys jy jou kinders of kind tereg? Straf jy hulle as jy hulle moet straf? Of is dit, hierdie bloetjie van my. As hy so my oogies kyk, dan vergeet ek van alles wat hy verkeerd gedoen het. En dan wil die familie sy nek omdraai. Nou, ons gaan vanoggend lees uit 1 Samuel 2 vanaf vers 27 tot en met 23. Maar die tema van vanoggend is, eer God deur jou nageslag. Eer God deur jou nageslag. En ek dink hierdie tema sê baie. Want dis hoekom ek die twee vrae gevra het. Watse voorbeeld stel jy vir jou kind? En as jou kind gestraf moet word, straf jy jou kind. Ek het nie gesê met hom, daar's baie wyse om te straf. So moet nie asseblief gaan sê die pastoor het gesê, ek moet die rotting uithaal en die kind slaan nie, want dis nie wat ek gesê het nie. Ek vra net straf vir jou kind. OK. Kom ons gaan lees. En as jy vir by die huis is vandag, lees die hele hoofstuk 2, want hy begin met Hanna wat bid. En Hanna sal ons almal weet, is Samuel se ma. Maar hoofstuk 2 begin, en gaan lees gerus Hanna se gebed vir die Here. Goed, vers 27. 'n man van God het by Eli gekom en vir hom gesê, so sê die Here, ek het my duidelik geopenbaar aan die huis van jou stamvader, toe die volk in Egipte aan die Farao's onderdanig was. Ek het jou stamvader vir my uit al die nasiestamme as priester uitgekies om my altaars te bedien, om die wierook aan die brand te steek en aan die skouerkleed voor my te dra. Ek het jou familie al die vuuroffers van die Israeliete gegee. Waarom verag julle my diereoffers, my graanoffers, waarvoor ek voorskrifte in my woonplek gegee het? En waarom ag jy jou seuns belangriker as vir my? Hoor mooi, daar's 'n vraag. Waarom ag jy jou kinders belangriker as vir God? Deurdat julle vet maak met die beste uit al die offers van my volk Israel. Daarom lewer die Here, die God van Israel, uitspraak. Ek het dit nadruklik gesê, jou huis en jou nageslag sal my altyd in die tempel dien. Maar nou sê die Here, dit sal nie gebeur nie. Want die een wat my eer, sal ek eer. En die een wat my minag, sal ek minag. Hoor wat sê hy in vers 31 vir Eliele. Daarom kom 'n tyd, dat ek die priesterskap van jou en jou familie sal wegvat. En in jou familie sal niemand oud word nie. Jy sal in nood na my woonplek staan en kyk tussen al die weldade wat ek in Israel sal bewys. In jou familie sal niemand ooit oud word nie. Nie een nie. Net een sal ek nie van my altaar afsny nie.
Maar wanneer ek jou oë laat dof word en jou gees stil maak, sal die meerderheid van jou huis in die vleur van hulle lewe sterf. Harde woorde, harde woorde. Eli is die hoofpriester. Kom ons kyk bietjie na Eli en sy geslag of sy huisgesin. Vers 27 sê, en daar kom 'n man van God na Eli toe. Met ander woorde, 'n profeet van die Here kom by Eli. En dan praat hy met Eli. En ons sien hy praat met Eli. En hy vertel vir Eli presies wat gaan met hom gebeur, omdat hulle die voorskrifte van die Here veronagsaam het. En ons lees in vers 31 en vers 32 wat ons nou net gelees het, wat gaan met Eli se nageslag gebeur? Hulle gaan almal jong sterf. En hy gaan dit aanskou, nog voordat hy sterf. Want vers 33 sê, en wanneer ek jou oë laat dof word en jou gees stil maak, sal die meerderheid van jou huis in die vleur van hulle lewe sterf. Eli kom uit die nageslag van Aaron uit. En die Here het met Aaron, die stamvader, 'n ooreenkoms aangegaan, dat uit sy stam uit, sal daar altyd, uit sy stam uit, sy nageslag, sal altyd die hoofpriesterskap besit. Jy sien, die hoofpriesterskap was 'n geskenk van God gewees. Dis 'n bewys van God se guns gewees. Aaron was die heel eerste hoofpriester gewees. En die voorreg wat hy gehad het, is om daai priesterskap aan sy oudste seun oor te dra. En so is dit van geslag na geslag na geslag oorgedra na die oudste seun toe. 'n Voorreg om die Here te dien. 'n Voorreg om die offers na die Here toe te neem, namens die volk. 'n Voorreg van geslag na geslag. Ons weet, Eli het 2 seuns gehad, Hofni en Phinehas. Kan julle dit nog onthou? 2 seuns. En daardie 2 seuns was priesters gewees. En hulle moes die voorskrifte van die Here nagekom het, aangaande die offers. En in daardie tyd kon die priesters van die offers geneem het. En hulle het 'n 3-punt vurk gehad. Nou hulle vurke was bietjie groter as ons vurke gewees. So hulle het 'n 3-punt vurk gehad. Dan het hulle daardie vurk ingesteek en al die vleis wat hulle kon op die vurk kry, kon die priester dan geneem het as kos om te eet. Maar God se voorskrifte was dat die vleis moes gaar gewees het. Hofni en Phinehas het dit gedoen terwyl die vleis rou was. En hulle het die rou vleis geneem. En dit was nie God se opdrag gewees nie. Maar Hofni en Phinehas het verder gegaan. Nou, daar was vroue in die tempel gewees. Nou wat hulle eintlik gedoen het, is ons nie baie seker oor nie.
Maar hulle het ons lei af. Hulle het die priesters en die leviete gehelp. Hulle kon dalk gehelp het met die skoonmaak en sekere goed gewas het. Maar ons vermoed ook is dat hulle na die kinders ook in die tempel, na die kinders wat as die ouers gekom het om hulle offers te bring, het hulle na die kinders gekyk. En Hofni en Pinjas het gemeenskap met hierdie vrouens gehad. Geen eer betoon nie. Niks nie. Hulle het gemaak soos hulle wil. En ons kan gaan lees daar in dieselfde hoofstuk, 1 Samuel 2, daarvan af vers 22. Lees ons die volgende. En Eli was baie oud. En wanneer hy alles gehoor het wat sy seuns aan die Israeliete gedoen het, en dat hulle by die vrouens slaap wat diens doen by die ingang van die tent van ontmoeting, sê hy vir hulle, en hy praat met sy seuns, waarom doen julle sulke dinge? Dat ek aanhoudend by die hele volk moet hoor van julle slegte dade. Ag nee my seuns, die gerugte wat ek verneem is nie goed nie. Julle verlei die volk van die Here. Wanneer een mens teen die Here 'n ander mens verkeerd optree, sal die regters van die saak uitmaak. Maar as 'n mens teen die Here sondig, wie sal die saak uitmaak? Hoor mooi, hulle het egter nie na hulle pa se vermaaning geluister nie, want die Here het besluit om hulle dood te maak. Hulle luister nie na hulle pa se vermaaning nie, toe besluit die Here hy gaan hulle doodmaak. Nou hier sit hulle. Eli praat met sy seuns. Want die volk het by hom kom kla. Ouers, hoeveel keer het mense al vir jou gesê, jou kinders doen dit en dat? En baie keer, nee. As jy geweet het jou kind het dit gedoen, het jy opgetree. As jy vermoede gehad het, hy sou dit dalk gedoen het, of sy sou dit dalk gedoen het jy met hulle gepraat. Of hoeveel keer het jy net met hulle gepraat en het gelos? Dan doen hulle dit môre, doen hulle dit weer. Die dag daarna doen hulle dit weer. Die dag daarna doen hulle dit weer. Of 'n week later of 'n maand later doen hulle dieselfde goeders. En jy ignoreer dit net. Jy tree nie op nie. Eli praat met sy seuns. En sy seuns ignoreer hom. Hulle doen nie, hulle gee nie uiting aan die versoek van Eli nie. En wanneer sal kinders nie uiting aan 'n versoek gee nie? Waar ouers net praat en niks doen nie. Want hulle weet, my pa of my ma gaan net hier oor praat, maar hulle gaan niks aan my doen nie. En hierdie twee seuns het presies geweet dat Eli gaan niks aan hulle doen nie. Al wat hy gaan doen, hy gaan praat. Jy sien maar vers 29, sê die Here, en daar is 'n vraag, waarom verag julle my offers? Dis waar vers 29 begin. Waarom verag julle my offers, my diereoffers en my graanoffers? Waarvoor ek voorskrifte in my woonplek gegee het. Waarom verag julle dit? Die Here, jy sien, as ons sit net vir my 29 op die bord asseblief. Hoor mooi, hy sê, waarom verag julle? En daai julle sluit Eli in. Die seuns het die dade gepleeg, ja. Eli het wel met hulle gepraat, ja. Maar die seuns het hulle pa geïgnoreer, ja. En voortgegaan om te doen wat hulle altyd doen. Nou kan ons vra, wat kon Eli dan met die twee seuns gedoen het? Hy het sy vaderlike plig nagekom. Hy het met hulle gepraat. So die vraag wat ons vanoggend ook moet vra, as jy as ouer agterkom, dat jou kind
wat jy groot gemaak het. God se opdragte in sy woord veronagsaam. En hy en sy maak net soos hulle wil. Gaan jy optree? Of gaan jy ignoreer? Of gaan jy net praat? Die antwoord eintlik is, ons moet optree. Dis wat die antwoord eintlik is. Eli was die hoofpriester. Was hy by magte om iets aan sy 2 seuns te doen? Ja, hy was by magte. Jy sien, want hy kon sy 2 seuns onthef het van hulle priesterskap. Sou dit 'n vernedering gewees het? Natuurlik. Want die hele volk sou daarvan geweet het, dat hulle onthef is. Sou dit 'n vernedering in Eli se huisgesin gewees het? Natuurlik sou dit 'n vernedering gewees het. Sou Eli God se opdragte nagekom het? Ja. Sou hy dit beskerm het? Ja. Sou Eli die volk daardeur beskerm het? Ja. Sou hy sy huisgesin daardeur beskerm het? Ja. Eli se verantwoordelikheid was, hy moes die volk beskerm het. Maar terselfdertyd moes hy sy nageslag beskerm het ook. Wat hy nie het nie. In 1 Timoteus 5 vers 22. Nou, ek het hierdie vertaling uit die boodskapper uitgeneem. En hierdie vertaling is net bietjie duideliker, want die ander vertalings sê nie baie nie. Maar hy verwys hierso na leiers, maar dit gaan nie net eintlik hier oor leiers nie. Want ouers is in elk geval leiers. Hy sê moenie dat te gou sê dat iemand maar 'n leier in die gemeente kan word nie. Hoor wat sê hy? Sê nou net, sy lewe is nie reg nie en hy doen verkeerde dinge. Dan sal die mense daaruit aflei dat jy dit goedkeur. Nee, jy moet op aller maniere uit die pad van die sonde bly. Jy moet op alle maniere uit die pad van die sonde bly. Ons gaan argumenteer, Eli het sy vaderlike plig gedoen, hy het gepraat. Maar was dit genoeg gewees? Was dit genoeg gewees? Was dit genoeg gewees? Want jy sien, wanneer ek iets goedkeur, né? En wanneer ons stil bly, en ons tree nie op nie, dan keer ons dit eintlik goed. En deur net te praat, en niks te doen nie, het Eli eintlik die optrede van sy 2 seuns goedgekeur. So hy het hom skuldig gemaak aan hulle sonde. En wanneer ons nie optree nie, dan maak ons onsself skuldig aan die sonde van daai persoon. Moet jy jou nageslag beskerm deur jou optrede? Ja. Mag dit dalk hartseer wees? Ja. Mag dit dalk jou huis beïnvloed, jou familie beïnvloed? Ja. Liewe broer en suster, ons moet altyd God eerste stel. Al maak dit baie keer ons harte seer, moet ons hom eerste stel. Ons sit ek met my 2 seuns en ek kyk hulle. As hulle verkeerd doen, en hulle is al 36, 2 kinders,
Die ander een is 31. Dan weet hulle. Want ek bel hulle sommer onmiddellik. En sê vir hulle. Dis nie reg nie. En as hulle nie saam met my stem nie, dan sê ek vir hulle. Ek stem nie saam met jou leefwyse nie. Ek keer dit nie goed nie. Bly ek nog lief vir hulle? Ja. Bly hulle my kinders? Ja. Maar as ek dit nie goed keer nie, dan keer ek dit nie goed nie. En ek kan dit ook nie goed praat nie. Soos enige persoon, as 'n kind of 'n persoon verkeerd gedoen het, en hy bely sy sondes, en hy verander sy lewe, sy weë, en die Here is opgewonde daaroor, is jy as ouer ook opgewonde daaroor. So ek wil net vir jou vanoggend weer vra, ouer. Jou nageslag gaan hulle God eer deur jou. Want dit is jou optrede wat bepaal of jou nageslag God gaan eer. Nie net jou nie, myne ook. Partykeer vra dit trane. Maar ons moet ook onsself vra, wie is eerste in my lewe? Is dit God? Is dit my kinders? My man of my vrou? My werk? Wie is eerste? En dan wie moet ek meer gehoorsaam wees? Maak ons almal foute? Ja, ons maak almal foute. Maar ons kan nie aanhoudend dieselfde fout oor en oor doen nie. Hofni en Pinjas het dieselfde ding oor en oor en oor gedoen. Het Eli gepraat? Ja, hy het met hulle gepraat. Het hy opgetree? Nee, hy het nie opgetree nie. En as gevolg omdat hy nie opgetree het nie, is sy nageslag uitgewis. Hoe lyk ons nageslag? En 'n jongere wat hier sit, en ek jou nou al vra, hoe gaan jou nageslag lyk? Hoe gaan jou nageslag lyk aan die jongeres? Ons sit in 'n gebroke wêreld. En dit is 'n hartseer wêreld waarin ons sit. As ek net kyk in ons omgewing wat aangaan. En dan moet ek baie van daardie kinders, as ek hulle so kyk, het hulle goeie ouers? Ja, hulle het goeie ouers. Het die ouers met hulle gepraat? Hulle gehelp? Ja. Het die kinders hulle eie besluite geneem? Ja. Is dit die ouers se skuld waar daai kinders sit vandag? Nee, want die ouers het probeer. Party van daai kinders slaap op die strate, want hulle kan nie in hulle ouer huis ingaan nie. Is daai ouers verkeerd? Of moet hulle gesin beskerm? So vra jou net die vraag, is daai ouers verkeerd?
of moet hulle gesin beskerm? As Eli sy gesin en sy nageslag wou beskerm het, sou hy daai 2 seuns onthef het van hulle priesterskap en hulle verantwoordelikhede weggevat het. Al wat ons kan doen, is om God eerst te stel in ons lewens en bidend te bly vir ons nageslag. Maar ook op te tree as ons moet optree. Mag elkeen van ons, mag elkeen sy nageslag die Here eer, deur jou as pa en ma, as die voorbeeld wat jy gestel het as ouers. Tot sover die woord van die Here. Vader, vanoggend is dit 'n woord wat vra vir ons in ons eie lewens, vir ons elkeen. Doen ek reg? Stel ek die regte voorbeeld as ouer? Gee ek die regte leiding as ouer? Vermaan ek my kinders? Of is ek net so skuldig in hulle optrede? Omdat ek baie keer net praat, maar ek straf nie. Dis die vraag wat ons onsself moet vra. Sal my geslag God eer? Sal my nageslag God eer? Omdat ek die voorbeeld gestel het. Vader, ek wil vra dat die Heilige Gees met elke ouer sal praat, maar hier sit jong mense ook, wat oor 'n paar jaar dalk in die huwelik bevestig word, en kinders gaan hê. En mag hulle die wysheid van die Heilige Gees ook ontvang, om 'n voorbeeld vir hulle kinders te wees, en sodat hulle kinders U sal eer, en U sal dien en U sal volg. Ons sê vir U dankie daarvoor, in Jesus se naam. Amen en amen.